In hierdie tyd van die jaar is ons moeg. In hierdie tyd van die jaar is ons sat. In hierdie tyd van die jaar is ons totaal en al uitgeput. En kan ons nie wag vir ons Desember vakansie, of kan ons net doeteenvoudig nie wag vir alles net om verby te wees nie. Nou, ek kan nie vandag vir jou sê watter uitdagings jy in die gesig gestaar het nie. Ek kan nie vandag vir jou sê wat se struikelblokke jy in die jaar 2025 moes oorkom nie. Ek kan nie vir jou sê wat se worstelinge jy gehad het nie. En daarmee saam is ons dan nou hierdie week in ons tweede adventsweek. En die tweede adventsweek staan bekend as die Sondag van Vrede, waar ons gesels oor die vrede wat Jesus Christus bring. Maar, baie soos verlede week se teksgedeelte, stem die tema en die gedeelte nie lekker ooreen nie. Die gedeelte wat ons dan nou hierdie week lees, is dan nou Matteus 3 vanaf vers 1 tot 12, en dit handel en gee vir ons agtergrond oor Johannes die Doper, wie hy was en wat hy gaan doen. En ons ken dit aan die hand van daai bekende gedeelte wat hy aanhaal uit Jesaja uit wat sê, daar's 'n stem in die woestyn wat uitroep, bekeer jouself, want die koninkryk van God is op hande. En dit is wat Johannes die Doper gedoen het. Hy het die mense bymekaar geroep en gesê, maar weet jy, die koninkryk van God is op pad. Bekeer julle, laat julle doop in die naam van die Vader en sondig nie meer nie. Uiteindelik weet ons dan nou dat Jesus Christus gekom het deur sy dood en sy opstanding en die oorwinning van die dood, dat ons nou leef in die tyd van die koninkryk van God. Maar wat beteken dit? Wat beteken hierdie woord koninkryk? En as ons hierdie woord vir die eerste keer hoor, dan dink ons onmiddellik aan die middeleeue, in die tye van konings en prinse, kastele en kathedrale, en hierdie tyd waar daar een heerser was wat oor 'n gedeelte in die wêreld regeer het. Party konings was sterker as ander konings. En hierdie verstaan in ons samelewing vandag met demokrasie en 'n klomp ander politiese sisteme, maak dat ons amper half 'n negatiewe assosiasie het met die konsep van die koninkryk van God. Daarom, wanneer ek praat oor die koninkryk van God, wil ek die voorbeeld gaan haal van die apostoliese geloofbelijdenis. Die apostoliese geloofbelijdenis praat dan nou oor die gemeenskap van die heiliges. Met ander woorde, die gemeenskap van God. Wat is 'n gemeenskap? 'n Gemeenskap is 'n groepie mense wat bymekaar kom en oortuig is oor 'n spesifieke saak. Hulle vind hulle identiteit in mekaar op 'n bepaalde manier en is vir 'n sekere groep mense belangrik. Hierdie is 'n groep mense wat mekaar ondersteun. Hierdie is 'n groep mense wat mekaar dra. Hierdie is 'n groep mense wat by mekaar kom om mekaar se laste ligter te maak. Maar dan ook te sê, maar weet jy, binne in hierdie gemeenskap is daar individuele mense wat hulle eie struggles, wat hulle eie hurts, wat hulle eie probleme in die gesig staar.
En hier doen Johannes die Doper vir ons twee dinge. In die eerste instansie kom sê hy, maar jy as individu, jy moet verantwoordelikheid neem oor jouself. Maar weet, daar is 'n groep mense wat jou ondersteun. En dit is hier waar die tema van vrede baie belangrik word. Want nou, in ons uitdagings, in ons probleme, in ons moeilikhede, in ons verlies, in ons seer, in ons pyn, weet ons, en is ons daarvan oortuig, dat ons deel is van iets groter, dat ons deel is van 'n gemeenskap, wat ons sal dra, wanneer ons swak is. Wat met ons sal wees, wanneer ons foute maak. Wat ons sal ondersteun, wanneer ons nie meer self dit kan doen nie. Vrede is die gerusstelling om te weet dat jy nie alleen is nie. Vrede is om te weet dat God saam met jou stap in alle fasette van jou lewe. Die wêreld werk aktief daarteen. Die wêreld word al hoe meer selfsugtig en al hoe meer isolerend. En dis in hierdie wêreld waar ons vir mekaar moet sê, maar weet jy, hoe gaan ons mekaar dra? Hoe gaan ons mekaar ondersteun? Hoe gaan ons die vrede van God, die wêreld daar buite, gaan uitleef? As jy hou van wat ons sê, as jy wil deelneem in die gesprek, as jy net meer van ons video's wil sien, wil ek jou uitnooi, gee ons 'n like, comment as jy 'n opinie het oor wat ons te sê het, maar as jy meer wil sien, subscribe tot ons YouTube kanaal. Ons gaan deur die tyd van Advent, waarna ons so klein breek gaan vat. My liewe vriend en vriendin, mag die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, met jou wees en bly. 'n Geseënde week vir jou. Amen.